Die a cappella avonture van Nadine. Een droewige Augustusoggend was die wind besig om vreeslik te waai buite Nadine se venster. Daar was ook 'n droewige boemelaar buite hierdie venster wie verantwoordelik was vir hierdie wind. Maar Nadine het niks gehoor nie, want sy was vas aan die slaap. Besig om aan die lieflikste drome te droom oor baba skilpaadjies, hasies en uitverkoopingskoene waar mens twee pare koop en dan een gratis helikopter kry. Skielik skreeu Nadine se alarm op haar. Sy skrik groot, so groot dat sy hom met 'n backhand, wat andersins net op WWF gesien sou word, van haar bedkassie afstamp. En net daar uiter sy 'n woord wat geen dame eers behoort te ken nie. Goeie genade. In die proses val die alarm bo op Nadine se kat. Gelukkig het die boemelaar wat buite sit nie die woord of die kat se skreeu gehoor nie. Nadine, wie nou reeds verslaap het vir haar onderhoud met Andre en Anna op OFM, Hi, I'm Andre en ek is Anna. Welkom op OFM. moet skielik haar beseerde kat by die hospitaal kry. Gelukkig is een van die dinge wat sy kan bestuur 'n ambulans. Maar op die oomblik is sy sonder petrol as gevolg van die swak rand, so sy kan hom nie volmaak nie. Nadine spring toe op haar perd. Jaag dokter toe. In die 3,5 minute wat dit haar gevat het om daar te kom, so terwyl sy soos 'n dame side saddle ry op die perd, het sy gou 10 bome geplant, 'n fonds vir siek kindertjies gestig en 'n nuwe hitsingle geskryf. So natuurlik, toe sy by die dokter se spreekkamer uitkom, was sy so bietjie uit asem uit. Maar net 'n bietjie. Sy sien toe die dokter is nie daar nie en sy besef sy sal maar self haar kat uit sy koma uit moet wakker maak. En hierdie doen sy toe met 'n Tibetaanse wiegeliedjie wat sy geleer het. Dit is 'n baie, baie unieke liedjie en dit klink iets soos 'n wind wat waai, iemand wat slaap, 'n alarm wat skreeu, 'n helikopter wat opstyg, 'n groot slag, 'n woord wat dames nie mag uiter nie, 'n ambulans wat ry en 'n perd wat grinnik. Dit was bietjie vreemd, maar dit was pragtig. Die kat word toe onmiddellik wakker. Nadine draai toe net daar op haar perd om en ry op 'n drafstap terug na Andre en Anna toe om vir hulle ook haar Tibetaanse wiegeliedjie te gaan sing. Maar op pad soontoe het sy natuurlik eers al die potholes in die pad reggemaak en vier kinders leer Chinees praat. Wat sal Nadine môre maak? Bly ingeskakel vir nog van Nadine se a cappella avonture net hier op OFM. OFM. Yay, well done! That is awesome. Jy was great geweest. Wat 'n storie. This is going to be epic. Julle, hierdie ding gaan my volg. Hy gaan my nagmerries gee.